Vanoggend is die sooi gespit van die nuwe Akademia kampus. Was ek 'n trietsige reën gewees. En ek dink mens kan in die reën ook die seën sien. Hier's groot masjinerie en hierdie groot masjinerie breek nou klip. Maar dis nie net klip wat gebreek word nie. Dit is 'n toekoms wat oop gebreek word. Hierdie word 'n tuiste van studente. Nie net om te leer nie, maar studente wat gevorm word. Dit is soos 'n vlinder-effek. Mens besef nie altyd die grootheid daarvan nie. Mens kan dit nie verreken nie. Dit het so 'n mooi storie. Dit begin by solidariteitslede, gewone mense wat werk, wat 10 rande gegee het vir 'n boufonds. En so het ons begin om Akademia te bou. Elke solidariteitlid kan met trots sê, ek is 'n mede-oprigter van Akademia. En dit het groter geword. Mense het meer bygedra tot die boufonds. Daar is 'n op kampus aanbod ontwikkel vir Akademia. En Akademia het so sterk geword dat 'n behoefte ontwikkel het om 'n groot kampus te bou. Iets wat bykans nie bedink kan word nie. En Kanton het daarvoor verantwoordelikheid gevat. Alreeds Soltech gebou en toe Soltech koshuise. En nou bou Kanton Akademia. En dit word nog groter. Groot kapitaal kom by, beleggers, banke. En dit word 'n ongelooflike projek, 'n projek om te inspireer. As so 'n sooi gespit word, dan doen jy dit met die oog op die toekoms. 'n Gemeenskap wat 'n universiteit bou, is toekomsgerig. Mens sien die Here se verbondsgenade raak tot in die volgende geslag. Ons gaan nêrens heen nie. Ons bly net hier en ons bou aan 'n toekoms. Het was dus nie net 'n sooi wat gespit is nie. Dis 'n toekoms wat gebou is. Dankie aan elke solidariteitlid wat met julle bietjie meer gehelp het om die vlindervlerke te laat klap. En nou is dit hier die ongelooflike momentum. Saam bou ons 'n toekoms.